Goeiemôre Monica. Waar begin ek? Ek is nie, moet my nie verkeerd opneem nie. Ek bevraagteken julle kliënt se integriteit op hierdie huidige stadium. Ons bevraagteken dit van Justice League Afrika se kant af. Ons bevraagteken dit van die polisie se kant af. En ons sit eerlikwaar op in 'n posisie waarin ons nie wil wees op hierdie huidige stadium nie. Hoe harder ons werk as ondersoekers, hoe meer probleme kry ons van julle kliënt af. Julle kliënt blyk my het nie die vermoë om homself te weerhou om te kots op sosiale media nie. Ons het gister baie hard gewerk om my liewe fok. Wat is die fokken nut daarvoor dat ons mense lig en in veilige bewaring plaas as dit uitgeblaker word op fokken sosiale media? Is daar enige vorm van integriteit nog van julle kliënt af? Is hy absoluut daarop uit om hierdie saak heeltemal tot nie te laat gaan? En ek wil graag van julle as sy regspan af 'n antwoord hê om te weet of julle julle kliënt onder beheer kan hou of nie. As julle nie julle kliënt onder beheer kan hou nie, sal ons van die ondersoekspan en van die polisiespan af dan iets doen om hom onder beheer te hou. Sy kredietwaardigheid is 0 op hierdie huidige stadium. Hy tree toe presies dieselfde as Kalk van der Merwe en hy kan net doeteenvoudig nie sy bek hou nie. Wat op die einde van die dag gaan dit teweegbring in hierdie saak? Ek wil dit vir jou baie duidelik stel vanoggend. Hannes Lottering was nodig gewees as 'n getuie. Heidiglik wil dit vir my voorkom asof hy eerder saam met Skalk van der Merwe werk om Skalk van der Merwe los te kry uit hierdie saak uit. Want ons kan hom nie meer gebruik as 'n getuie nie. Sy geloofwaardigheid is absoluut betekenloos op hierdie huidige stadium. Hy is besig om mense wat geraak word deen se sekuriteit in gedrang te bring. Die kwessie wat hy 'n uitlating gemaak het om te sê, het hy enigszins 'n idee wat se teiken hy nou op homself gesit het wat dit aan betref? Want Hannes Lottering het vir die hele Suid-Afrika gesê, ek weet wat aangaan. Ek wat Hannes Lottering is, ek weet wat aangaan. Nou moet ons nog steeds van ons kant af 'n vorm van beveiliging doen om Hannes veilig te hou. Hoe moet ons hom veilig hou as hy homself nie eens kan fokken veilig hou nie, man? Hoe moet ons nog verder saam met hom werk as sy kredietwaardigheid besig is om heeltemal tot niet te gaan? Ek vra jou baie mooi as 'n professionele persoon dat jy dit nodig om jou kliënt onmiddellik onder beheer te bring. Die polisie is al so demoerend dat hulle wil fokken Hannes toesluit vir die kak wat hy kwytraak op sosiale media. En ek moet net vir 'n doodslaan so ver as wat ek gaan. Ek kan net so ver gaan en nie verder nie. Ek kan nie aan die polisie dikteer wat hulle moet doen, hoe hulle dit moet doen of wanneer hulle dit moet doen nie. En Hannes Lottering moet dit ook begin besef. Ek weet nie wat sy modus operandi is nie. Ek weet nie wat is dit wat hy probeer bereik nie. Hoe meer ek vir hom sê, hy moet geduldig wees wanneer daar 'n persverklaring kan vrygestel word, hoe meer wil hy net hê daar moet 'n persverklaring vrygestel word. Hoekom reageer my prokureurs nie? Hoekom reageer die nie? Hoekom reageer daai nie? My magtig, ons sit hierso midde in nog dreigemente, suggestive posts wat gemaak word deur Skalk van der Merwe. Die belangrikheid hierso is nie Hannes op die huidige stadium nie. Maar dit is asof hy in die middel van alles wil wees. Wat vat dit van een? Hierdie ou het 44,000 followers. Luister mooi wat ek sê. 44,000 followers.
Wat is 0,1% van die followers? Besluit, luister hier so, kom ons help vir ou skalkie om hierdie probleempie gou-gou op te los. Ek het nie 44,000 polismanne wat kan toetree nie. Ons het nie 44,000 mense wat kan sit en monitor nie. Justice League Africa maak gebruik van mense wat hulle self beskikbaar stel om dinge te monitor wat aan ons rapporteer. Nou moet ek resources gebruik om 'n persoon wat 'n victim is in hierdie aangeleentheid te moet monitor. Om te kyk wat raak hy kwyt. Wat se vertrouensposisie het Hannes afgebreek nou met die ondersoekers? Dit sluit ons in kluis. Ek het Hannes uitgenooi om saam met Justice League Africa te kan werk. Maar sy geduld is besig om hom 'n lelike gat te grawe. As Hannes dan nou wil aangaan met hierdie saak, dan sal ons as Justice League terugstaan en die polisie sal terugstaan. Dan moet Hannes nou maar aangaan met hierdie saak en kyk waar kom hy uit op die eind van die dag. Hy het sy kredietwaardigheid nou in totaliteit gekrenk. In totaliteit gekrenk. Hy maak ons saak seer. Nou moet ek oproepe antwoord. Hoorie, is hulle regtig gelig? Hoorie, is daar waarheid daarin? Iets wat in totaliteit stil gehou moes geword het, wat niemand moes geweet het van nie. Vra almal nou vra. Wil almal nou antwoorde hê. Dit is nie die way om dinge te doen nie. Dit is nie. En ek wil julle vanoggend baie, baie mooi vra asseblief. Kry julle kliënt onder beheer. As julle nie julle kliënt onder beheer gaan kry nie, gaan hy toegesluit word. En hierdie is geen dreigement nie. Dis geen dreigement nie. Dit is feitelik. Die polisie is besig om hulle koel te verloor wat Hannes aanbetref. Wat help dit die werk wat ons doen? En dit word so op sosiale media uitgeblaker. Daar is spesifieke doelgerigte doelstellings hoekom sekere posts van Justice League Africa gemaak word. Ons maak nie sommer net 'n post op sosiale media nie. Ons het 'n doel met dit. Ons is van die staanspoor. Ek sal niemand blok, ek sal niemand delete, ek sal niemand wegjaag wat posts maak of comments maak op ons blaaie nie. Daar's al reeds hoeveel bevraagteken van posts wat Hannes gemaak het en dan weer gaan delete het. Daar ontstaan baie meer vrae daaromtrent as enigiets anderste. Net soos wat ons monitor, net so monitor die ander kant ook. Net so weet skalk hoe om Hannes uit te lok. En Hannes loop elke keer oop oë in dit in. Die feit dat daar nog nie 'n persverklaring vir Hannes uitgereik is nie, dra meer water en het meer betekenis as om net vinnig iets uit te reik. Nou sien ek, daar is 'n persverklaring uitgereik. Ek is baie jammer om dit te sê, maar ek dink dit is een van die kakste persverklaringe wat ek in my fokken lewe teëgekom het. Daar ontstaan meer vrae daaromtrent as enigiets anderste. Ek het my kontakte aan julle beskikbaar gestel vir 'n ordentlike persverklaring. Die oorlog is aan die gang. Hannes werk nie saam met ons nie. Hy werk meer teen ons as wat hy saam met ons werk. Dit wat ons probeer bereik,
maak hy tot niet in een of twee plasings. Die feit dat hy nie geduldig is om op die regte tyd aan die regte mense 'n persverklaring uit te reik wat 'n totaal en al ander geheel beeld daar sal stel. Dit is weg. Daai geleentheid en daai vermoë om iets anders daar te kon stel word van ons ontneem. Geduld is besig om hom tronk toe te stuur. Hy gaan saam met Skalk van der Merwe met sy gat in die fokken tronk sit. Ek dreig julle nie. Hierdie is 'n absolute waarskuwing. Ek vra asseblief, kommunikeer met julle kliënt en kry julle kliënt om van vandag af nou op te hou met waarmee hy besig is. As hy gaan aangaan met sy modus operandi soos wat hy aangaan, gaan ons hom saam toesluit. Hy is ook besig om die Poppy Act te oortree. Hy is ook besig om die Publications Act te oortree. Hy is ook besig om die Criminal Procedures te oortree. Ek vra asseblief mooi, laat Hannes sy samewerking vir ons gee en laat hy asseblief saam met ons werk en nie teen ons werk nie. Hy moet ophou om met getuies in te meng. Hoor mooi wat ek sê, hy moet ophou om met getuies en getuienis in te meng. Ek wil nie laat Hannes dieselfde bootjie beland as wat Skalken is nie. Maar hy los ons met geen ander alternatief nie. Hoekom moet ek vure doodslaan oor waaroor hy kwytraak op sosiale media? Hoekom moet die ondersoekbeampte vure doodslaan oor waaroor hy kwytraak op sosiale media? Die aanklaer is besig om ons te bevraagteken. Besef hy ooit waaroor dit gaan? Ons laat dit van vandag af, laat ons dit van die ondersoekspan af, gaan ons dit nie meer verder toelaat nie. Ek stuur hierdie boodskap vir julle as 'n laaste poging om julle kliënt onder beheer te bring. Ek gaan van hier af vorentoe, gaan ek die ondersoekbeampte los, laat hy dink soos wat hy goed dink. Ek gaan nie meer my nek uitsteek om dinge te probeer stop nie. As die ondersoekbeampte môre oor môre besluit om vir Hannes toe te sluit vir dwarsbomming van die gereg, is daar niks wat ek meer kan doen nie. Ek het alles van my kant af. Justice League het alles van hulle kant af probeer doen om Hannes te kry, om geduldig te wees, om saam met ons te werk, maar hy het sy eie agenda. Daai vertrouensposisie is nie meer daar nie. Die enigste een wat daai vertrouensposisie gebreek het, is Hannes homself. Ek moet nog 'n external uitkry by hom, om alles wat hy tot sy beskikking het, aan ons beskikbaar te stel. Die briewe wat julle vir ons moet gee om nou aansoek te doen op nuwe feite, om borg teen te staan, om hulle borg ingetrek te kry. Hannes fok dit op. Hy fok dit in totaliteit op. Ek vra asseblief, bring julle kliënt onder beheer. As julle nie julle kliënt onder beheer kan bring nie, gaan die polisie hom toesluit.